Hier van Lux Mundi, gemeente in Perth, verwelkom ek graag vir elkeen met inskakel en om in die tyd na hierdie diens, dalk verder in die week, maar met die gebed dat die Here vir julle reglik sal seën onder die geklank van sy woord. Ons skriflesing is vanmôre uit Jeremia 28 en daar gaan ons vers 5 tot by vers 9 lees. En ek bid dat die Here vir ons oop sal maak vir sy woord, vir wat hy vir ons dan bedoel vir vandag. Kom ons vra vir die Here vir sy leiding. Hemelse Vader, dis my gebed om te vra, wanneer ons nou met die woord besig raak, wanneer ons die vrymoedigheid neem om die woord oop te hê, Here, dat die woorde uit die woordheid opstuig na ons toe, vir ons aanspreek. En ek bid o Here dat ons ontvanklik sal wees vir u woord. Ek kry dit so baie in Jeremia dat dit aangeteken word dat hy sê die woord van die Here het op my gekom en dan het u met hom gepraat. Ons wil lees vers 5 tot vers 9 en praat oor heel wat meer as vers 5 tot 9 en ook die hele klompie ander skrifgedeeltes lees. En ons wil dit doen met die gebed, dat die woord tot ons kom. En dat ons aan die einde van die geleentheid van vandag sal weet, die woord het tot ons gekom. En dat die woord uniek vir elkeen van ons kom het soos dit moes. O Heilige Gees, laat dit asseblief gebeur. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus. Amen. Goed, kom ons lees dan. Vers 5 tot by vers 9 by Jeremia 28. Toe antwoord die profeet Jeremia die profeet Hanania in die teenwoordigheid van die priesters en die hele volk wat in die huis van die Here gestaan het. Die profeet Jeremia het gesê, ek sou dit ook graag so wou hê. Mag die Here dit doen. Mag die Here bevestig wat jy as profeet gesê het, en die mens kan daar invoeg Hanania. Mag die Here bevestig wat jy as profeet gesê het en die voorwerpe uit die huis van die Here en al die ballinge na hierdie plek terugbring uit Babel. Maar luister toch na wat ek nou gaan sê, sodat jy en die hele volk dit kan hoor. Die profete uit die dae voor jou en my het lankal vir baie lande en oor groot koninkryke, oorlog en rampe en peste aangekondig. Maar die profeet wat voorspoed aankondig is net aanvaar as profeet wat werklik deur die Here gestuur is wanneer so 'n profeet se woord uitkom. Ons gaan net tot daar lees as skriflesing dan vanmôre. Jesaja Jeremia 28 en julle kan maar die Bybel byhou. Ons gaan heel wat blaai, dit sou goed wees as iemand wat inskakel op die diens ook die Bybel het. Dit kan wees dat jy nou trein ry, jy weet wanneer jy die dag die boodskap oopmaak op YouTube. En dan het jy dalk nie jou Bybel jou nie en dan gaan dit so lekker werk nie. Maar kom ons gee die Bybel geleentheid om met ons te praat. Hier in Jeremia 28 kry ons spanning tussen twee profete van die Here. Hanania verkondig 'n positiewe boodskap wat die volk wil hoor en wat vir die volk lekker is om te hoor. Jeremia verkondig 'n moeilike boodskap van oordeel, van swaar kry wat vir die inwoners van Jerusalem voorlê. Nou, voor ons induik en vir onsself uitmaak, wat het die twee manne gesê? Ietsie oor Jeremia se agtergrond. Ek dink as 'n mens met Jeremia te maak het, moet jy kennis neem van wat al in Jeremia 1 vers 2 en 3 geskryf is, dat Jeremia vir baie jare 'n profeet was, en dat hy profeet was terwyl drie konings, Josia, Jojakim en Sedekia, almal konings van Jude was.
En as ek nou sê 3 konings, dan is dit eintlik 5 konings, maar daar's nog 2 ander konings, maar elkeen van hulle was net vir 3 maande koning gewees. En gaan die tydperk wat hulle in hulle verwys amper nie 'n rol speel nie. Maar as ons kyk dat ons te doen het met die boodskap wat die Here vir Jeremia as profeet gegee het om te profeteer in die tyd van Josia, Jojakim en Sedekia, dan is dit bestek van 'n hele klomp jare waaroor dit gaan. Ek het dit nou gesê oor die woord van die Here. In Jeremia lees ons heel dikwels die woorde, die volgende woorde, die woord van die Here het tot Jeremia gekom. Of anderstaande, die woord van die Here het tot my gekom. En die woorde wat daarna volg, is wat God vir Jeremia sê, en wil sê, en wil hê, hy moet hoor. In al drie, die tydperke van die konings, Josia, Jojakim en Sedekia, het die Here vir Jeremia die boodskap gegee, die opdrag gegee, om sy oordeel oor die inwoners van Jerusalem uit te spreek. As gevolg van hulle sonde, gaan daar 'n oordeel oor hulle kom. Die oordeel waarmee hulle getref sal word, is meestal voor hulle gesê, sal uit die noorde uit wees, oorheersing uit die noordelike gebiede van Juda. So dit is so 'n breë agtergrond oor Juda, nie oor Juda nie, oor Jeremia as die profeet van Juda. 'N bietjie nader in wat ons gelees het in hoofstuk 27, kry jy mens nou die baie interessante gedeelte. Dis nou net nadat Sedekia koning geword het. So nou is Jeremia al vir jare lank 'n profeet van die Here. Sedekia word koning en dan lees ons weer daar, die woord van die Here het tot Jeremia gekom. En toe kry Jeremia die opdrag, dat hy vir die volk moet aankondig, dat Nebukadneser hulle bedreig. Nie eintlik so nie. Kry hulle die boodskap dat die oordeel van die Here is oor die volk se sonde, dat hulle onder die heerskappy van Nebukadneser sal kom, dat hulle uitgelewer sal word aan Nebukadneser. En in hoofstuk 27 is dit baie interessant dat die Here vir Jeremia, wat ek regte in nou aanspreek, in hoofstuk 27 baie belangrik dat die Here vir Jeremia sê, hy moet 'n ding gaan doen. Hy moet 'n juk gaan vat. 'N juk wat gewoonlik op osse se skouers rus om hulle onder beheer te bring. 'N juk was 'n toestel gewees wat jy op osse se skouers plaas en dan kon die begeleier van die osse hulle beheer en maak met hulle net wat hy wou doen. Of hulle nou 'n stuk stomp sleep en of hulle 'n wa sleep en of hulle 'n ploeg sleep, wat hulle ook al so sleep, harde arbeid sou doen. Die hanteerder sou deur middel van die juk beheer op hulle. In hoofstuk 27 sê die Here vir Jeremia, Jeremia, maak vir jou 'n houtjuk wat jy op jou stoor kan plaas. En waarmee jy moet rondloop dag en nag, dit werk nie so jy die nag sê jy sou rondloop nie, maar altyd as jy rondloop moet jy die juk op jou skouer hê, want die volk moet dit wat gepreek is, dat daar 'n oordeel vir hulle wag, moet hulle van onthou. Dit moet hulle sien, dat die oordeel gaan kom, omdat die volk 'n sondige volk is. Simbolies. Jeremia het die juk nie simbolies gedra nie, hy het hom letterlik gedra, maar vir 'n simboliese waarde, wat die volk van kennis moet neem. Dan kom ons by hoofstuk 28. En nou is dit belangrik, ek wil vir julle uitwys 'n tydslyn. Ek het al iets gegee van die tydslyn. Jeremia wat profeet van die Here is vir die volk Juda onder 3 konings. En dan hier by hoofstuk 28, ons het nou nie vers 1 gelees nie. Daarom kan julle maar volg in die Bybel. Kry jy mens daar dat
in die 5de maand van die 4de regeringsjaar van koning Sedekia het die volgende gebeur wat ons dan in vers 5 tot 9 vroeër saam gelees het. In die 4de jaar van Sedekia gebeur dit dat Anania sy passievolle preek vir die gemeente bring. Sy passievolle boodskap bring van groot genade en sy boodskap vir die volk is dat hy vir hulle sê in Jeremia 28 vers 2 en 3 daar lê goeie nuus vir hulle in wag, nog net 2 jaar en die mag van Nebukadneser sal gebreek wees. Nog net 2 jaar en die volk sal in volle herstel word en sal daar een einde wees. Die mens sal kwalijke fout kon vind met Hanania se preek. Want Hanania het dramatisch en precies soos die volk te doen, een goeie boodskap gebring. Een boodskap wat die mense graag wil hoor. Maar dan kry ons in vers 6, en dit het ons nou gelees, dat Jeremia sê, en as ek nou sê, en dan klink het as ek nou sê, maar Jeremia het gesê, in vers 6 is het eintlik interessant, dat wanneer Jeremia praat en reageer op Hanania sy positieve boodskap, dat hy vir hom sê, Jeremia, ek sal het ook graag, Jeremia sê vir Hanania, Hanania, ek sal het ook graag so wil hê. Mag die Here dit doen, mag die Here bevestig, dat wat jy as profeet nou gesê het, waar sal word. Mag die Here gee, dat daar goeie nuus vir die volk Israel sal wees. Maar dit is ook so, dat Jeremia dan voortgaan, en in vers 8 vir Hanania sê, dat sy boodskap nie ooreenkom met die profete van vroeër nie. Ons het gelees in vers 8, dat hy vir hulle sê, oor baie jare was daar baie gewees, kom ek lees het gauw in vers 8, die profete die dag voor jou en my, het lang al vir baie lande, en oor groot koninkryke, oorlog, en rampe, en peste, aangekondig. Hanania, wees versigtig met wat jy sê. Neem in ag met wat voor jou gesê is. En dan het ons in vers 9 gelees, dat Jeremia vir hom baie duidelik om uitspel vir Hanania, dat die waarheid van 'n profeetse boodskap lê in die antwoord van dit wat hy sê, of dit kom, soos hy dit dan verkondig. Hy kom en hy waarsku vir Hanania, dat dit wat die waarheid gaan bepaal, van die boodskap wat hy bring, is wanneer dit die eendag gebeur, en of dit eendag sal wil gebeur. Dis wat ons opgehou lees het, by vers 9 vanmôre. Nou is die vraag, was dit die einde van die saak? Hanania preek en hy preek een baie positieve boodskap. Jeremia kom en hy sê, dit so wonderlik wees as dit so kan gebeur, maar dit is, ons gaan het eerst weet as die waarheid na vore kom. Is dit die hele boodskap? Is dit die al wat gebeur het in Jeremia 28? As ons kyk na vers 10 en vers 11, en ons het dit nie vanoggend gelees nie, dan kry jy mens daar, dat dit nie einde van die saak was nie. Vers 10 en vers 11 lees ons dat Hanania die juk wat Jeremia mee gestaan het en op sy skouers gehad het, omdat hy simbolies, nie omdat hy simbolies gehoorsaam was nie, omdat hy gehoorsaam met die Here simbolies die juk op sy skouers gehad het, Hanania het afgehaal en het venters gebreek en stukken geslaan. En daarmee saam met Hanania kom die boodskap omdra dat die mag van Nebukadneser gebreek gaan word.
en dat het gauw gaan wees. En het Hanania voortgegaan en het hy woordeliks herhaal. Nog net 2 jaar. En Nebukadneser so oorheersing sal ten einde loop. En dan sien ons aan die einde van vers 11. Daarmee het Jeremia hom aan die gesprek onttrek. En het hy weggedraai van Hanania af. Maar broers en susters, God was nog nie klaar nie. Want die woord van die Here het tot Jeremia gekom. Vers 12 en vers 13. En die woord van die Here het vir Jeremia kom sê wat hy vir Hanania moet gaan sê. En dan kry ons in vers 15 dat Jeremia vir Hanania as 'n vals profeet ontbloot. En dat Jeremia vir Hanania baie duidelik sê dat hy die volk mislei het met die boodskap wat hy aan hulle verkondig. Vers 16 is baie interessant dat Jeremia vir Hanania sê, en as ek sê interessant, dan besef ek, dit was nou die verkeerde woord, want dit is eintlik gruwelik wat Jeremia vir Hanania moes sê. Die Here gaan jou wegvee van die aarde af. Hy sê vir Hanania dat die Here vir hom gaan sterf, gaan straf met dood. Vers 17 lees ons, 2 maande later het Hanania gesterf. Dit was die 7de maand van die 4de jaar van die regering van koning Sedekia. Net op die tydslyn. Jeremia het vir jare van die Here die boodskap gekry. Praat met hierdie sondige volk dat hulle aan my gehoorsaam sal wees. Verkondig aan hulle 'n boodskap van oordeel. As hulle nie bekeer nie, gaan hulle deur Nebukadneser weggevoer word. Hanania kom met 'n boodskap wat sê 2 jaar, dit is alles oor. Maar hy sterf in dieselfde jaar, 2 maande later, nadat hy dit gesê het. Omdat God so gesê het. En dis eers in die 11de jaar van Sedekia se regering, wat Nebukadneser op die ou end die volk in balans kan neem. Sien jy die tydslyn? Sien jy dat die boodskap van Hanania nooit waar geword het? Die tema wat ek met julle gedeel het toe ons begin het vanoggend vroeg, is ware profete. Vers 9 leer vir 'n mens dat 'n mens net kan sê die Here het iemand gestuur as jy weet dat dit wat daai persoon verkondig waar gaan word, regtig sal gebeur. Die boodskap het 2 kante. Die boodskap is vir jou as jy 'n hoorder is van iemand wat die woord van die Here verkondig. Profeteer. Sê die Here sê so. Dis die een kant van die boodskap vanmôre. Die ander kant van die boodskap is wanneer jy moet praat. En wanneer jy praat. En wanneer jy sê, die Here se boodskap klink so. Dit gaan met ander woorde daaroor, kom ons praat eers oor wanneer jy die ontvanger is. Iemand profeteer. En bring 'n woord van die Here. Jeremia het in vers hoofstuk 28 het Jeremia gesê in vers 8 dat wag, kom ek begin eers daarmee. In hoofstuk 28 het ons gekry 2 profete wat verskillende dinge sê. En in die Bybel kry ons baie keer so dat daar 2 persone, profete, noem dit soos jy wil is, wat verskillende dinge sê.
En elkeen maak aanspraak op die waarheid. Jy kry dit in die Ou Testament, jy kry dit in die Nuwe Testament. En dan is dit vandag nog steeds so, dat daar baie stemme is wat in die naam van die Here opgaan. En in die naam van die Here verskillende uitsprake maak. So die vraag is, wat doen een mens as jy mee te doen kry? As jy een ontvanger is daarvan, dat verskillende dinge gesê word en jy dinge hoor. Dis hier waar my nou in hoofstuk 28 vers 8 wou sê, Jeremia het al toegesê. Dit wat die profete van ouds af gesê het, moet altyd in acht geneem word. Dis die een ding wat ek en jy moet hoor. Wanneer jy een woord hoor in ons dag, dan moet jy dit toets aan dit wat van ouds af al gesê is. Paulus praat in die Nuwe Testament daaroor, 1 Tessalonisense 5 vers 20 en vers 21, en dan sê Paulus, dat die profete woord van profete, moet nie net oorhastig van die tafel afgevee word nie. Paulus sê, luister daarna, skenk aandag, maar wees versigtig. Stel vas, of dit regtig van die Here afkom. En bær die boodskappe wat van God af na jou toe kom. Bær dit in jou hart. Jesus sluit aan by die gedagte van die wet en die profete, wat hy nie gekom het om ongeldig te maak nie, maar wat hy kom om te beklemtoon. En Jesus praat saam met dit wat in die Ou Testament staan en wat Paulus in die Nuwe Testament sê, luister na die profete, oorweeg die profete, toets dit wat jy hoor in jou dag waarin jy lewe, aan dit wat die profete sê. En as het vir my interessant, as ek dink, wat Paulus doen in Handelinge 17, dan sien ons dat Paulus sê, die mense was ontvankliker in Thessalonica. Hy kom toe van Berea af daar by Thessalonica uit, en hy sê, hulle het met groot belangstelling na die woord van die Here geluister en hulle elke dag die skrif ondersoek om te sien of dit is soos Paulus sê. Paulus se boodskap is om te luister. Luister belangstellend na iemand, maar gaan daarna en gaan ondersoek om te kyk of dit is soos dit gesê is. Die vraag is, wat maak ons wanneer ons hoor? Die antwoord is, luister, stel vas, op die waarheid van die skrif is, wat jy hoor. Die ander kant van die saak, van die boodskap van môre is, dat jy ook 'n draer kan wees, moet wees, van die boodskap van die Here. As jy die een is wat profeteer, wat moet jy doen? As jy die een is, wat die boodskap van die Here moet dra. As jy moet praat, dan moet jy onthou dat het makkelijk is om iets te sê, wat mense graag wil hoor. Dat het makkelijk is om iets te sê in die woord van die Here, as die boodskap van die Here, en mense knik en mense stem saam, en mense vind dit makkelijk om te doen. Dan is het makkelijk. Die boodskap in die gedeelte is, dis nie altyd makkelijk om te sê wat die Here sê nie. Dis nie altyd makkelijk om vir die mense iets te sê wat die mense nie wil hoor nie. Jy moet liever stil bly as jy nie weet dat dit die Here is wat wil hê, wat, hoe val ek nou so oor my woorde? Jy moet liever stil bly, as jy nie weet, dat dit wat jy sê, is wat die Here wil hê, jy moet sê. Jy moet liever stil bly, as jy nie weet, dat dit wat jy sê, gaan gebeur nie. Dat die Here
vir jou gesê het, oortuig het, dat het sal gebeur nie, dan moet jy liever stil bly. So is die boodskap nou, dat ons liever moet stil bly. Nee, die boodskap is nie, dat ons moet stil bly nie. Want die waarheid is, dat die liefde van Christus een mens dring om te praat, as jy weet wat die verlossing van Jesus Christus is. En ons moet praat, maar die boodskap is, dat wanneer jy praat, moet jy seker maak, dat jy getrou bly aan die woord van die Here. Die woord van die Here het tot Jeremia gekom. En dit was die maatstaf. Ek en jy staan onder die selfde opdrag as Hanania en as Jeremia en as elkeen wat die woord van die Here met ander moet deel. Die boodskap is, bly getrou aan die woord van die Here. Ek wil vir jou vra, praat jy maklik? Of praat jy moeilik? Praat jy graag? Of bly jy graag liever stil? Die boodskap is, dat die Here wil hê, ons moet praat. Ek wil jy moet nou in die oomblik wees. En daarmee bedoel ek, het kan wees dat iemand wat die boodskap na die tyd gaan luister, gaan het dan luister in 'n omgeving waar het nie is, soos het nou hier in die kerk is nie. So ek wil sê, as jy die boodskap hoor, maak seker of jy sit en of jy staan. En of jy wakker is en of jy nie wakker is, nie, jy behoor wakker te wees wanneer jy hoor. Maak seker dat jy in die oomblik is en baie bewus is van waar jy is. Ons nou hier, en wanneer jy later luister waar jy is. Want die vraag is nou, wat het die Here vanoggend vir jou kom sê? Die oomblik wat jy hierdie boodskap hoor, uit Jeremia 28, wat het jy gehoor? Wat is dit wat by jou vaststeek? Jy moet dit weet, want jy moet dit saamneem. As jy hier verder gaan, na hierdie boodskap geluister. So ek gaan nou oomblik gee, dat elkeen van ons net kan sê, Here, wat het u vandag vir my gesê? Daar is geleentheid, ek gaan stil bly nou, dat jy net kan sê, kan seker maak, wat het is wat jy gehoor het. Hemelse Vader, baie dankie vir u woord. En dat u in die woord alles gesê het, wat u wil hê, ons moet doen. Dat u vir ons alles opgeteken het, en dat u met ons praat. Baie dankie Here, dat ons kan weet, dat wanneer iets op ons hart gelê word, om te sê, dat ons dit kan toets. Baie dankie dat ons kan weet, jy wil nie, ons moet iets sê wat nie getoets is. Here, ek wil vraag dat jy vir ons getroue boodskapsdraers van jy woord sal maak. Nie net getrou om te sê, om jy waarheid te praat nie, maar getrou om gehoorsaam te wees aan die dringendheid om dit met mense te deel. Jeremia kon nie stil bly nie. Jeremia kon nie saam praat nie. Jeremia kon net sê, soos die woord van die Here tot hom gekom het.
Ek wil vra Here, help vir my om met my omgewing in Jeremia te kan wees. Ek vra dit van die in Jesus se naam. Amen. Geliefde, baie dankie vir die geleentheid vir elkeen wat inskakel wil ek nou eintlik aanspreek om te sê ons gaan nou die preek opname beëindig en my gebed is van die seën van die Here vir elkeen van julle. Baie dankie.